Lees jou Bybel, bid elke dag en jy sal groei, groei, groei. Maranatha. Voel dit soms vir jou asof jy nie weet in watse rigting is jy op pad in hierdie lewe nie, watse besluite jy volgende moet maak nie? Wel, Psalm 119 vers 105 sê, U woord is 'n lamp vir my voete, 'n lig op my pad. Deur tyd in en met die Bybel te spandeer, leer ons die hart van God ken en dit word soos 'n lig wat vir ons die regte pad wys in die duisternis van hierdie wêreld. Dit maak ons nie sin om in die nag uit te gaan sonder 'n flits of 'n lig by jou nie. Net so maak dit ook nie sin dat ons hierdie lewe probeer aandurf sonder dat die Bybel by ons is nie. En as ons dit vir mekaar sê, dan raak dit uiters belangrik dat ons soveel tyd as moontlik in die woord van God sal spandeer. Nou, het is moeilik, want ons ander goed wat prioriteit vat in ons lewe en ons is besig met werk en alles wat ons aandag vat. Maar een van die maniere hoe ek meer van God se woord in my lewe begin inbou het, is deur die YouVersion Bible app. Jy laai dit bloot af op jou foon en jy het enige tyd, enige plek die Bybel by jou. En selfs as jy besig is om te werk en jy kan nie lees nie, is daar by party vertalings audio Bybels wat jy kan aansit en na luister terwyl jy besig is. Hoe ook al jy dit gaan doen, wil ek jou uitdaag om vandag al meer tyd in God se woord te spandeer. Amen.